Hallo, ek is Ronel Besuidnout en jy luister na Geeskragtig. Vandag se tema: die Gees bou saam. Ons geeskrag woorde vir vandag. Die Gees is die argitek van 'n lewende huis waarin saam gewoon word. Geloof is nie 'n solo projek nie. Dit is bouwerk, soos Petrus skryf: Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis. Elke steen, elke pilaar, elke venster het 'n plek en 'n funksie. So gebruik die Gees jou lewe as deel van 'n groter struktuur. In 'n wêreld van ek aan self leer hy ons dat geloof net kan groei wanneer dit ingebou word in gemeenskap. 'n Vuur kan nie gloeiend warm bly terwyl die kole apart versprei lê nie. Gemeenskap is die Gees se manier om jou geloof warm en lewendig te hou. Ek wil graag saam met jou bid. Heilige Gees, bou my geloof saam met ander en maak my so 'n lewende steen in u huis. Ek wil jou regtig uitnooi om die ekstra gedeeltes in die teks te lees. Eintlik vind jy daarin die groot beskrywing van hoe God ons lewens saam laat groei tot God se koninkrykswerk. Jy sal ook dan kan nadink oor hierdie vraag: wie is die gelowiges wat jou ondersteun wanneer jou arms lam word? En wie se arms hou jy vandag weer hoog? En môre se vraag sal weer gaan oor hoe gee die Gees jou krag teen versoeking? Mooi bly. Tot môre.